got permission of setting up the hole. We're setting up the hole. But is this your first golf day, sir? No, it's our I mean, first man, one. I mean, look at these things. I mean, look at these things. Die ding is nie eers as jy Afrikaans, Nee, meneer. ek is Afrikaans. Die goed is nie eens Ek is ordentlik om jou vas te nie. beklei nie. Praat Nee, ek ordentlik verstaan. met my. Maar Dan sê jy vir my ek moet die ding skuif, dan skuif ek hom vir jou. Het jy hom opgeslaan? Ek en my kollegas het hom opgeslaan. Praat ordentlik met my. Moenie hierso kom en die goed ruk en goed nie. Sê Nee, maar as die wyntjie nou die ding vat. Dan is dit ons verantwoordelikheid. Dis my Ja, verantwoordelikheid. maar hoeveel golf daar? Weet jy hoe werk golf? Ek Hier weet gaan hoe vier werk mense kom wat golfstokke het. Hulle staan hier in hierdie wit goedjies, dan slaan hulle af. As die ding vlieg, dan vlieg dit op die ouens. Verstaan jy? En die hele ouens kom, nê, en julle wil nou marketing talk hê, nê, en die ding is die goeders is los. Is die tentpenne vas? Kyk hierso. Die goed is nie, en jy weet die ding wat by my pla, nê. Hier kan 'n sprinkler head wees. Hier is nie 'n sprinkler Nou head kap nie. Ons julle het voor die tyd gekyk pennetjies daarna. in die sprinkler heads Ek gaan nie in. met jou redeneer nie. Ek sal met Jason praat. Hoor, dankie. Maar Jason het my juist laat kom om te kyk hierna meer. Maar kyk, hier's nog enetjie, kyk hier. Kyk hierso. Selfde storie. En die goedjies is pap, man. Ons ander kollega het ander penne gaan koop. Presies, maar dis omdat julle eerste golfdag hier natuurlik Nee, is. dit is hierdie ding het ons gekoop nou. Dis ons eerste van hierdie wat ons opslaan. Presies. Hy het Lyk ander pretty, penne nou pretty. gaan koop. Hy het ander penne gaan koop dat ons so ordentlik kan Hoekom inslaan. bring julle nie die regte penne van die begin af nie? Okay. Ons het, soos ek sê, hierdie ding het ons gekoop. Hulle het sonder penne hier aangekom. Toe het ek gou hierdie penne by die huis gaan haal. Presies, omdat Dis jou ek eerste gehaat keer het. is, meneer. Nee, 'n Tentpennetjie want ek lyk wil nie so. meer redeneer nie. 'n Tentpennetjie lyk so. Dis omdat julle in die versekeringbedryf is, nê? En julle weet nie hoe golf werk nie. Speel jy golf vandag? Want ek is seker jou golf lyk dieselfde as wat jy tentpenne opslaan. Nee, maar mevrou, kyk net hierso. Ek verstaan by die beveiliging by die Ek gaan hierdie goed als uittrek. Ek sê nou vir julle, ek trek al hierdie tentpenne uit. Gerustig, né? Dit is nie ons eerste golfdag nie. Hierdie is nuwe goed wat ons, en yes, dit is dalk verkeerd, maar kom ons raak net rustig. Maar so, mevrou, tentpennetjies lyk so. Dis daai man se eerste dag, ek sê nou vir jou. Hy Ons speel, dis al die vyfde keer wat ons golf speel. So het hom ongewone gazebos gehad. Toe het hulle hierdie jaar die nuwes gemaak. Hulle het nie die pen, ja. Dit was Okay, nee, ek sal kalmeer, mevrou, want ek moet sê ek het nie 'n lekker dag nie. Nee, Maar is julle dames betrokke op die gat? Yes, ons is betrokke op Okay, die nou kan ek julle net iets wys dat ek vir julle wys wat ek van julle verwag. Die veiligheid, ons werk met versekering, ons werk met aanspreeklikheid. Okay, daarmee kan jy net bykom, asseblief. Is dit waar julle gaan sit? Ons gaan, as ons die ding moet skuif. En wie is in beheer van hierdie gat? Is dit jy of jy of jy? Jy sien, dis die probleem. Nou skielik almal in beheer. Hier, ons is elke jaar almal hier. So, raak vir my rustig, wat help Okay. Weet mevrou hoe werk 'n golfdag? Ek Alright. weet. Gaan julle drank vir die mense gee? Kry drank, maar daar's nou. Jy sien, nou, presies. Nou maak jy my mense gesuip ook. Is dit shootertjies in kort rokkietjie, daai tipe ding wat julle hier gaan doen? Ons lyk soos wat ons O, dit is hoe jy, nee, dis professioneel. Ek verteenwoordig my maatskappy. Ek verstaan. Weet jy wat? Ons is nie skurke of bad. Ons het nog nooit bad issues Ja, of maar die versekeringsmaatskappytjie ken mense van Vanderbijl. Ek kom nou van Benoni om te kom help hierso. Ons ken. Kan ek gou vir jou sê, al hierdie mense wat hier is, is kliënte van ons of potensiële nuwe kliënte. So daar's nie van dis die eerste keer wat ons 'n golfdag gaan nie. Ons weet hoe werk 'n golfdag. En die eienaar is hy hierso. Ja, en ons weet wat is die risiko, want ons verkoop versekering. Okay. Ons weet wat is die risiko rondom aanspreeklikheid. Maar so daai is aanspreeklikheid, nê? Yes, hierdie penne en hierdie was bloot net En ons kan dagvaar, jy weet as daar 'n sprinklertjie daar was, nê, ons dagvaar vir dit. Ons weet onder 100%. Onder wat gaan ek dit skryf, mevrou, vir versekering? Nee, ja, Wat 'n claim gaan ek insit daar? Want ek meen as daai dingetjie raak gekap as jy sien net water trek. Okay, as ons nalatig was, yes. So kom ons gaan nie in daai rigting gaan nie. Kom ons wees civil met mekaar. Okay. Kom ons wees ordentlik met mekaar. Okay. Maar kan ek vra? Ja. Kan ek vra? Asseblief tog. Ek het twee klagtes vanoggend gekry. En hier's 'n organizer hierso, ek dink is Kobie. En hy het gesê sy het nog een klagte van my kry en ek kom van my nou nie af. Sal ek nooit weer marshal nie. So sal julle asseblief nie 'n klagte insit nie, want kyk, ek het dit mooi hanteer, nê. Nee. Dit was mos net ernstig maar mooi, nê. Nee. Ek meen die man het 'n tantrum gegooi, julle sien. Hy het hier rondgehardloop soos 'n 7-jarige op en af tantrum tantrum, maar ek was kalm, nê. Nee. Baie dankie. En dan kan ek vir julle ietsie kry, 'n shootertjie na die tyd, want ek weet julle gaan my back, nê. Nee. Nee, ons doen ons werk. Natuurlik. Ons verteenwoordig hierdie maatskappy en ek is ongelooflik trots op Ja, hierdie maar jy maatskappy, is, nê. Nee, Jy is. So ons gaan niks doen wat hierdie maatskappy tot nadeel bring. Natuurlik. Ja, daar kan foute kom, daar kan. Jy is so goed, ons jy is- moet by my kom ons is werk hier net vir ons, mense. vir my om kliënte te Ja, ons hanteer. is net mense, ons is nie Dis hy. God nie, nê. So ek wil hê Dame. hierdie manier hoe jy ons mense hanteer, en ek is jammer vir dit hoe dit gebeur het. My naam is nie Sniper nie. Nee, ek My naam is JD. Hy is op my JD? versteekte Ja, kamera, is net ja. 'n prank. Ja, moer man. Ek gesê so. Wat die hel kom hierdie ou vandaan? Jy besig. Moenie dink jy's Leon Schuster nie, hoor. Jesus, maar sy is skitterend. Sy het die situasie so goed ontlont, nê, nee, en jy's brilliant. Ek kan baie bly wees. Jy is brilliant. Alright, doen my Ek kan lelik raak, maar ek het besluit. Jesus, jy was briljant. Ek verteenwoordig my maatskappy. Ek gaan so inspring hier langs die kant en dan gaan jou 'n groot guns vra. Kyk vir my binne in daai lens en sê: "JD Pranks, jy het my." JJ Pranks, jy het my, jou blikskottel. Ek het nie geweet of hy my gaan moer en of hy gaan toe ek hy tweede tentpen uittrek, toe dog ek hier's groot. Nou hoor. Hierdie hamer gehad het ek jou gebliksem, die hamer op jou komplimenteer. Jy die Pranks, jy het my gevang, hoor.